awesome. Dit is nou my voorreg om die woord te kan bedien en Pastoor Henry sal wesigheid wil ek sê baie dankie vir die geleentheid en dit is 'n besonderse geleentheid by hierdie dankdiens. Dit is 'n spesiale geleentheid om te kan sê, ons sit een dag uit in hierdie hele jaar om vir die Here te kom dankie sê. Dankie vir dit wat hy gedoen het en dankie vir dit wat hy nog gaan doen. En ek wil vanmôre met julle gesels oor 3 vlakke van dankbaarheid. En ek gaan praat oor 3 vlakke in dankbaarheid. En ek gaan sommer begin met my skriflesing in Lukas 17. Ons gaan net vanaf vers 11 tot en 19 lees. Vers 11. En op sy reis na Jerusalem het hy deur Samaria en Galilea gegaan. En toe hy in 'n sekere dorp ingaan, kom 10 melaatse manne hom tegemoet, wat op 'n afstand bly staan het. Nou uit die aard van die saak het hulle op 'n afstand bly staan, want hulle was melaats, so hulle mag nie naby aan die mense gekom het nie, hulle was juis buite die gemeenskap gehou, omdat dit 'n vreeslike aansteeklike siekte was. En hulle het al stem verhef en gesê, Jesus, Meester, wees ons barmhartig. En toe hy hulle sien, sê hy vir hulle, gaan vertoon julle aan die priesters. En onderwyl hulle weggaan, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik. En hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank. En hy was 'n Samaritaan. Toe antwoord Jesus en sê, het 10 nie rein geword nie? En waar is die 9? Was daar niemand onder hulle te vind wat omgedraai het om God te verheerlik, behalwe hierdie vreemdeling nie? En Jesus sê vir hom, staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Ek dink almal van ons het nou al te doen gehad in ons lewe met dankbaarheid, en almal van ons het nou al te doen gehad om dankie te sê en om voor dankie gesê te word. En daar's min dinge so bevredigend soos wanneer jy iets goeds en iets groots vir iemand doen, as wat hulle na jou toe kom en vir jou sê, maar baie dankie. Dis asof jy besef dat daar is waardering gekoppel aan die offer wat jy gemaak het, of aan dit wat jy gedoen het. En daarom is dit vir ons almal lekker om daai woorde te hoor. Ek meen, as ek my eie dogtertjie vat en sy kom en sy sê vir my, dankie papa, dan dink ek, is daar nie nog iets wat jy wil gehad het nie? Dit is so, want dankbaarheid connect ons aan die blessing. Jy sien, as jy nie dankbaar is vir die blessing nie, as jy disconnected van die blessing, dan voel dit vir jou eintlik asof jy dit nie wou gehad het nie. Jy wou dit nie gehad het nie, en omdat ek nie wou gehad het nie, is dit soos, alright, kom my toe, of wat ook al die gevoel daar agter mag wees. Maar dankbaarheid connect jou onmiddellik met die blessing. Wanneer jy dankbaarheid betoon, is jy geconnect aan dit wat vir jou gegee was, of dit wat vir jou gedoen was. En onmiddellik besef jy, dat jou lewe is verryk deur dit wat nou net gebeur het. Daarom is jy dankbaar. Mens kan tog nie dankbaar wees, as jy jou been gebreek het nie. Dis nie so lekker nie. En as jy nie seker is, kom dat ons dit vir jou doen. Alright? Dis nie lekker nie. Ons is nie dankbaar vir die slegte goed wat met ons gebeur nie. Ons is dankbaar vir die goeie goed wat met ons gebeur, want dit verryk ons lewens. Dit maak vir ons en skep vir ons 'n gemakliker omstandigheid of 'n lekkerder ervaring of wat dit ook al mag wees. Maar dankbaarheid connect ons aan die blessing. En die eerste stap wat ek wil sê van dankbaarheid, dis soos, as ek dit so kan uitdruk, die entry level van dankbaarheid. En ek het so 'n trappe hier gebring, wat ek gaan gebruik net so ter illustrasie. So as ons nou praat van dankie sê, en ons praat nou van vlakke van dankie sê, dan is hierdie nou entry level. Okay? Beginner. Level 1.
dankie vir wat u doen. Eerste stel. Dankie vir wat u doen. Dankie vir my kar. Dankie vir my huis. Dankie vir my gesondheid. Dankie vir my klere. Here, dankie dat ek kan sien. Here, dankie dat u my gedra het deur hierdie jaar. Here, dankie vir elke blessing in my lewe. Dankie Here vir dit wat ek so maklik oorsien en dit wat ek vergeet en dit wat ek so maklik van selfsprekend vat. Dankie vir. En ons sien Moses waar hy met die volk besig is om met die volk te werk en Deuteronomium praat hy so baie met hierdie ouens en hy sê vir hulle moenie die werke van die Here vergeet nie. As ons kyk hierso aan Deuteronomium 4 vers 9, hoe praat hy met hulle? Hy sê neem jou net in ag en wees terdee op jou hoede. Dat jy die dinge nie vergeet wat jou oë gesien het nie. Dankie vir dit. Dankie dat U ons uit Egipte uitgelei het. Dankie vir die manna. Dankie vir die kwartels. Dankie vir die water wat uit die rots uitgevloei het. Dankie dat jy nie sal vergeet nie. En dat hulle nie uit jou hart wyk al die dae van jou lewe nie. En jy moet dit aan jou kinders en jou kindskinders bekend maak. Wow! Ons moet 'n dankbaarheid in ons kinders kweek. Ons moet vir hulle leer, weet jy moet sê dankie. Ek sien met daai enetjie van my, partykeer moet ek bietjie lank in 'n ding vashou. Moet ek gou mooi hoor? Asseblief. Okay, nou, dankie. Dit moet gekweek word. Elke nou en dan moet ek vir haar sê bietjie dankie. Dit moet gekweek word. Ons kinders, ons kindskinders. Hoekom? Vir wat die Here vir ons doen. Want as ons net 'n oomblik stil staan en reflekteer, dalk was 2016 nie vir jou great jaar nie, dalk was dit 'n fenominale jaar, maar daar's baie om voor dankbaar te wees. In 2016, daar's baie om voor dankbaar te wees, net vanoggend toe jy opgestaan het. Jy het kos gehad in die kas om te eet, jy het 'n lig gehad wat gewerk het toe jy hom aangeskakel het. Daar het water by die kraan uitgeloop. Dalk is jy nie heeltemal op daai vlak nie, maar nog steeds daar's baie om voor dankbaar te wees. Om te kan sê, Here, dankie vir alles. Dankie. Daar is so baie. Weet jy gaan so dankbaar wees vir jou tone. Die dag as jy vir hom raak gestamp het. Dan is jy die Here dankbaar vir jou tone, want dan besef jy die werk wat hulle doen. Jy is so dankbaar vir jou spiere die dag as jy in 'n gym ingestap het, want ek het baie lank terug. En dit ek besef, ek het spiere wat ek nie van geweet het nie. Maar ek is dankbaar, Here, vir alles wat so mooi bymekaar werk. In Deuteronomium 8 vers 18, maar dink aan die Here jou God, dat dit hy is, wat jou krag gee om rykdom te verwerwe. Dis die Here wat ons in staat stel om te doen wat ons kan doen. Dis hy wat ons krag gee om rykdom te verwerwe, ons werke te kan doen, wat ons weer in staat stel om te kan sorg vir die waarvoor ons lief is, vir hulle waarvoor ons omgee. As jy niks het nie, is dit moeilik. Maar dit is nog steeds die Here wat ons die krag gee om rykdom te verwerf. En hy sê, dink aan die Here jou God. Dink aan die feit. Dit maak ons dankbaar vir dit wat ons in ons lewens het. Want ons dink, sonder die Here jou God, is daar 'n gebrek aan krag om rykdom te verwerf. Daarom is ons dankbaar vir die Here. Ons kan nie vergeet dat dit is hy wat in en deur ons lewens elke dag werk nie. Dat hy sy verbond kan bevestig wat hy aan jou vaders met 'n eed beloof het, soos dit vandag is. Om dankbaar te wees vir alles is eintlik in 'n mate sommer net kleinweg goeie manier. Om dankie te sê as jy iets ontvang het, is sommer net kleinweg goeie manier. Daarom is dit, sal ek nou sê, level 1. Dan kom ons nou na level 2 toe, vlak 2. Dankbaar vir wat ek deur is. Dit ons gaan
baie maal in hierdie lewe, en almal van ons is al deur goede. En omdat ons almal al deur goed is, en ons almal al ervaringe ervaar het, kan ons sê, weet jy, ek kan vir die Here dankie sê, dat ek daardeur is. Want nou dat ek daardeur is, kyk ek terug en ek sien 'n prentjie raak. En ek sien dit het my bietjie gevorm en my bietjie gemaak en my bietjie geskaaf. En omdat ek daardeur is, omdat ek deur hartseer is, as ek dink aan tieners en al hulle verhoudingkies en hoe die goetertjies nie uitwerk nie. Ek onthou, my suster het 'n boyfriend gehad. Nou ek het 2, so julle gaan nie weet wat er een nie. Maar as hy nou baie van aangaan, dan gaan almal weet wie dit is. En, ja, ek gaan dit vertel. En sy ou, maak uit. Man, dis hier so seker so 1:00, 2:00 die môre. Speel die radio in die sitkamer. Dis die reine waarheid hier. En ons kom in die sitkamer en hier sit sy met 'n emmer. En sy huil oor die emmer. Want sy en die boyfriend het uitgemaak. En ons probeer vasstel, wat maak sy? Tel sy al trane of wat gebeur nou hierso? Ons nou kyk of sy emmers vol huil of wat ook al die geval mag wees. En jy weet, so gaan ons almal maar deur liefdesteleurstellings. En ons gaan daar deur. En wanneer ons daar deur gaan, kom ons en ons kyk terug en ons sê, weet jy wat, ek kan dankbaar wees, ek het daar deur gekom. Want ek het baie geleer uit dit uit. Die aanvanklike ervaring was dalk nie so lekker. Die leerproses was dalk nie te wat wonders. Dalk het ek bietjie lank gesukkel, dalk het ek bietjie deur 'n moeilike tyd en 'n moeilike patch gegaan. Maar weet jy wat? Ek het daar deur gekom. Dis soos Dawid wat skryf, al gaan ek deur daai dal van doodskare weer. Ek sal geen onheil vrees nie. Want ons almal gaan deur 'n moeilike tyd en 'n deelike ding in ons lewe. En wanneer ons dan terugkyk, dan sien ons presies wat het die Here in daai tyd binne in ons kom opwerk. Ons is almal vinnig om te gaan en te sê, Here, vorm my en maak my net soos U wil. En dan begin daai vormeringsproses. Dan begin daai proses. Hoe die vyand val my aan. Nee, die Here vorm en maak jou. Jy het gevra, hy het gedoen. En wat hy vir jou doen, dit waardeur jy gaan, is daar om die beste uit my en jou uit te bring. Dis om die beste vir ons, as jy kyk na om die beste uit ons uit te bring, as ons kyk na die Israeliete, wat voor die Rooi See staan, 'n bonatuurlike wonderwerk, wat voor hulle plaasvind, maar hulle moet nou deurstap, deur 'n verskriklike gang van onsekerheid. Daar was nie plastic perspex, wat daai water in plek gehou het nie. Dis wind, wat die water in plek hou, en die Here wat die water in plek hou. Wie se hand ons nie sien daar waar die water afkeer nie. Hulle loop daar deur. Ons sien nie altyd die pad wat ons stap en hoekom ons stap nie, maar die Here het ons daarin geroep en daardeur geroep. En hulle het die beste van alles is, hulle het nie gesing terwyl hulle daardeur loop nie. Hulle het gesing terwyl hulle aan die ander kant staan en hulle sien wat die Here gedoen het vir hulle. Toe hulle aan die ander kant van die water staan en daai Egiptenare volg hulle daardeur en die water maak toe skryf hulle sommer 'n liedjie daaroor wat hulle vir die res van hulle lewens gesing het. Want hulle het teruggekyk deur waardeur die Here my gebring het. Ons almal begin die leer onderklim. Almal van ons begin as iets kleins. Die minste, die kleinste in 'n besigheid. Jy begin as die graad 1tjie, jy begin as die graad 8, wat almal vir alle matriek misbruik.
So, jy begin daar, en dan stap jy op. Dan begin jy vat die proses, jy gaan deur daai proses. En op die einde te kan staan, en te kan sê, Here, ek is dankbaar vir dit waardeur U my gebring het. Ek is nie net dankbaar vir wat U vir my gedoen het nie, maar ek is dankbaar vir dit waardeur ek gekom het. Jy sien, om dankbaar te wees vir wat ons het, openbaar vir ons wie God is. Maar om dankbaar te wees waardeur ek is, dit openbaar vir ons die grootheid van God. Die derde puntjie. En hierdie dink ek dan seker af op watse vlak dit met elkeen van ons gebeur, is dalk 'n baie groot eis. En dit is om dankbaar te wees in alles. Nou dis vinnig en maklik om te sê, wees dankbaar in alles. Totdat jy in 'n ding is. Paulus skryf hierdie in 1 Tessalonisense 5. En hy sê vir sy mense, wees dankbaar in alles. Want dit is die wil van God in Christus vir julle, oor julle. Nou moet ons net kyk, waaruit skryf Paulus dit? Toe Paulus dit geskryf het, hoekom het hy dit geskryf? En hier verwys hy terug na wat met hom gebeur het in Filippense. Want in 1 Tessalonisense 1 lees jy hoe hy self terugverwys na Filippense. Nou in Filippense was hy toegesluit, hy sit in die tronk, en hy sê daar in 1 Tessalonisense, ons was gemartel, ons was mishandel. En hy sê vir die mense, ek is in alles dankbaar. Ek word nou mishandel. Filippense sê ook, wees in alles dankbaar. Hy sê, ek word nou mishandel, ek sit onregverdig in die tronk, vir die werk en die saak van die Here, nie eers my eie motiewe of planne nie, sit ek in die tronk en ek sê vir julle my broers, my susters, wees in alles dankbaar. Nou ek bid, en ek het baie gebid vir hierdie woord in spesifiek, is dat die Here my genadig is, dat ek nooit hoef te wees op daai plek, op daai level. Maar om dankbaar te wees in alles. In alles. In die moeilike tye. Nie noodwendig as ons daar deur gekom het nie. Dis makliker om dankbaar te wees as jy deur 'n ding gekom het. Dis moeiliker om dankbaar te wees in die middel van die storm. Imagine die disciples, toe hulle Jesus wakker gemaak het in die storm, toe hy in die boot gelê en slaap het, sê, broers, net vir dankie sê vir die storm, en dit voel ons gegaan. Ons is nie soseer dankbaar in moeilike tye nie. Ons is nie soseer dankbaar in dit nie. Maar Paulus kom en hy sê, weet jy, daar's 'n groot sleutel om dankbaar te wees in alles. Dis soos level 3 van dankbaarheid. Dis soos waar ek nou hier kan kom en sê, Here, dit is nie wil dat ek moet siek wees nie. Jy weet reg. Dis nie wil dat ek moet siek wees nie. Ek is in siekte gedompel, maar ek is dankbaar. Nie vir die siekte nie, maar Here, ek is dankbaar want U onderhou my. U sorg vir my. U is nog steeds die groot geneesheer. Ek is dankbaar in dit. Here, ek is dankbaar dat selfs as gaan ek deur hierdie moeilike tyd finansiëel, is U nog steeds die voorsiener. Ek is dankbaar in alles. Paulus was dankbaar geweest, want in daai tyd in die tronk het hy Bybel geskryf. Was hy nie in die tronk nie, het hy die Bybel geskryf nie.
Maar hy kom en sê, ek is dankbaar. Hoekom is ek dankbaar? Want dit voeg autoriteit in my lewe by. Autoriteit kom nie maklik nie. Om te sê, die Here sal voorsien. Moet jy in 'n posisie moes jy in 'n posisie gewees het, waar die Here regtig moes voorsien. Om te sê, Here, ek is dankbaar. Ek is dankbaar. Jy kom nou, of jy kry mense, dan is hulle in 'n motorongeluk. Ons is nie dankbaar vir die ongeluk nie, maar ek is dankbaar, U het my beskerm. U het my bewaar. U is nog steeds die bewaarder van my lewe. Om dankbaar te wees in alles. Dankbaarheid in alles openbaar ons geloof in God en ons verhouding met hom. Want jy gaan mense kry wat sê, wat sal die Here dan toelaat dat iets slegs met my gebeur? As dit jou verhouding is met God, terwyl die woord sê God is goed en hy is net goed, dan is daar dalk 'n uitkyk, 'n persepsie wat moet verander van elkeen van ons omtrent die Here. God is net goed. Dinge gebeur. Goed gebeur. Maar in alles en deur alles bly God net goed. En as ons 'n verhouding met hom het, waar ons wie God is kan raak sien, maak dit vir ons makliker om dankbaar te wees in alles. Jy sê ek moet dankbaar wees in dit, die feit dat ek niks het nie? Ja. Ek moet dankbaar wees dat ek in 'n siektyd is? Ja. Want die Here vra dit. Hoekom vra hy dit? Die vyand gebruik omstandighede in die lewe om ons onder te kry en onder te druk. En wanneer ons veral in 'n ding is dit asof hierdie situasie so groot en 'n vergrootglas voor ons is, dat al wat ons sien is die probleem en hierdie uitdaging. Maar wanneer ons leer om dankbaar te wees in alles, bring dit ons in die teenwoordigheid van die Here. Hoor mooi, Psalm 100 sê, en ek gaan dit eerder uit die Engels uit so oorgee, sê, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. And I will enter his courts with praise. Dankbaarheid en lofprysing loop hand aan hand. Om dankbaar te wees teenoor iemand, gaan jy uit die aard van die saak lof te bring. Jy 'n geskenk kry waarvan jy baie hou. Baie dankie, hier kom die lof. Dis awesome. Baie dankie, hierdie is 'n wonderlike geskenk. So daar kom die lof by die dankbaarheid. Dankbaarheid en lof loop hand aan hand. Dan sien ons uit hierdie geleesde gedeelte uit Lukas uit, sien ons dat die malaatse het op 'n afstand gestaan. En die Here Jesus het hulle genees. Hy het gesê, gaan toon julle self aan die priester. Toe hulle op pad is na die priester, toe kom hierdie ouens agter, maar hulle is gesond. En een draai om. En hy kom nie meer op 'n afstand nie, maar by die voete van Jesus. Sy dankbaarheid het hom van 'n afstand af tot by die voete van Jesus gebring. En die Engels, die King James sê, hierso het hy gesê, jou geloof het jou gered. Die King James sê, and he was made whole. He was made whole. Hy was klaar gesond. Hy was klaar gesond, but he was not whole. Die ander 9 was klaar gesond, but they weren't whole. Hulle was nog nie heel gemaak nie. Toe hy kom en hy val voor die voete van Jesus neer, sy dankbaarheid bring hom nie meer op 'n afstand nie, sy dankbaarheid bring hom tot
by die voete van Jesus. En by die voete van Jesus tel Jesus hom op en sê, nou is jy heel. Jy's nou heel. Jy's nou heeltemal gesond. Jy het nie net meer die malaatsheid wat so gesond is nie. Hier innerlik. Want dankbaarheid is 'n gesindheid. Sy gesindheid wat hier van binne af uitkom. Jy kan jou gesindheid onderdruk, maar jy kan dit nie vir altyd wegsteek. En toe hy sy gesindheid kom openbaar, toe sien Jesus, hier's iets dieper in hierdie man as wat in die ander 9 was. He made him whole. Dankbaarheid maak ons heel. Want dit laat ons opnuut besef dat ek het 'n tekort en daar's een wat alles het. En vir my om my tekort op te vul, moet ek by die voete wees van die een wat alles het. Dit bring my, bring jou, dit bring ons elkeen by die voete van Jesus. That's how we enter His gates, with thanksgiving in our hearts and with praise. Stap in die teenwoordigheid van die Here in. Dis 'n goeie sleutel as jy bid. Is om te kom en te sê, Here, dankie. Ek loof en ek prys U naam vir U grootheid, vir U goedheid. Here, ek is so dankbaar vir elke oomblik, vir elke dag. Here, ek is so dankbaar vir dit wat U in my lewe doen. Ek is so dankbaar dat ek is nie waar ek was nie. Ek is so dankbaar, Here, dat U my help, U my in my hand vat en U my lei. Here, ek is so dankbaar dat U groot is en ek is nie. Here, ek is so dankbaar dat U my groot maak. Here, ek is so dankbaar dat ek nie in my eie krag opstaan nie, maar in U krag opstaan. Here, ek is so dankbaar vir genade. Here, ek is so dankbaar vir dit wat U vir my gedoen het. Ek is so dankbaar dat U bloed gestort het vir my, wat my nie meer buite hou nie, maar binne inbring. Ek is so dankbaar dat U 'n prys betaal het om my weer met U te vereenselwig, want ek kon dit nie op my eie doen nie. Ek is so dankbaar, Here, dat U U Gees in my verwerk en my meer maak soos Jesus. Ek is so dankbaar, Here, dat U vrug in my werk. Here, ek is so dankbaar dat U die geneesheer is. Ek is so dankbaar dat U die voorsiener is. Ek is so dankbaar, Here, dat U is wie U sê dat U is. Here, ons is so dankbaar en so beweeg jy sy poorte in met dank. En dan begin jy sê, Here, ek loof en ek prys U naam. Here, want ek is nie waardig gewees nie, maar U het my waardig kom maak. Here, daar's niemand soos U nie. U is die enigste waaragtige lewende God. U is groot en hoog en verhewe. Here, ons lig U op. Here, ons dank U. En weet jy wat, as jy dan in moeilike tye is, dan kom jy en jy sê, Here, al gaan ek deur, al is ek in hierdie moeilike tye, wil ek U loof en wil ek U prys. Here, ek is hier op vlak 3. Ek sê, Here, in hierdie moeilike tyd wil ek U naam groot maak. Here, wil ek U oplig en ek wil my oë en my aandag fokus op dit wat U vir my hier doen, Here. Op dit wie U hier is vir my. Here, ek staan uit, ek styg uit. Here, ek loof en ek prys U naam. En die omstandighede om jou word klein, want die vyand gebruik daai omstandighede om jou af te druk. Maar jy gebruik die dank in die Here vir dit waarin jy is op die oomblik en jy sê, Here, ek dank U, al gaan ek deur moeilike tye, al is ek nou in 'n moeilike ding, dank ek en loof ek en prys ek en word daai stemme stil, want die Here word geloof en ons beweeg in sy teenwoordigheid in. Ons staan nie meer ver nie, ons is by die voete van Jesus. Dankbaarheid plaas die fokus op goeie dinge wat hoop skep. En hiermee sluit ek af. En hoop en geloof en verwagting. Hoop, geloof en verwagting is die breeding ground vir wonderwerke. Wanneer ons in moeilike tye is, hoop, geloof en verwagting begin daai grond om jou omskoffel, om my omskoffel, vir wonderwerke om plaas te vind. Dit behaag die Here wanneer ons dankbaar is. Anders sou Moses nooit vir die volk gesê het, moenie die goed vergeet.
As dit nie belangrik was nie, was dit nie opgeteken. Dis belangrik. Moenie vergeet die goeie dinge wat die Here vir ons doen. Moenie vergeet om dankie te sê. As ons deur 'n moeilike ding was, en ek het nou nie by daai gedeelte in Psalm 18 uitgekom nie. As ons deur 'n moeilike ding was, en ons kyk terug om te sê, Here, dankie. Hier staan ons. Mooier, sterker, beter. En as ons in 'n moeilike ding is, om dankbaar te wees in moeilike tye. Ek wil graag vir elkeen van ons 'n geleentheid gee. Net daar waar jy is, as jy kan kniel, kniel. En begin vir die Here dankie sê, vir dit wat hy vir jou gedoen het. Begin vir die Here dankie sê, dat al is ek dalk in 'n moeilike ding, begin ek my fokus op dit wat die Here is. Dit wat al in my lewe teenwoordig is. En ons sê vir die Here dankie. Dankie Here. Dankie. Dis ons dankdiens. Elkeen van julle, maak vir jou plekkie, kry vir jou plekkie, en sê vir die Here, dankie. Dankie, dankie Here. Ons kan dit nie sonder U doen nie. Dankie Jesus.